Vraag nommer 41. 'n Mamma, 'n ouma vra: "Hoekom draai kinders van die Here af weg? Selfs al het die ouers hulle in die vrese van die Here grootgemaak." Baie van ons as ouers het al met die vraag gestoei. Ek dink dis hoekom Jesus die storie of die gelykenis vertel van die verlore seun. Ek leer drie lesse by Jesus uit hierdie gelykenis. Nommer 1: Kinders is vir hulle eie besluite verantwoordelik. Ek onthou toe ons ook gestoei het met hierdie selfde hartseer, het my vriende vir my gesê: "Onthou, jou kinders maak hulle eie keuses." Die tweede les wat ek leer uit hierdie gelykenis is dat die pa van die verlore seun geduldig bly wag het. Hy het nie die seun gaan soek nie, hy het geduldig bly wag. Ek weet dis nie maklik nie, maar wag geduldig, vertrou die Here. En die derde les wat Jesus vir ons leer is dat die verlore seun moes self 'n keuse gemaak het. Jy kan nie vir jou kinders kies nie, hulle moet self kies.